Dis 'n reeksmoordenaar, 'n monster van 'n man. In 1994 was Suid-Afrika in die greep van vryheid. Daar het 'n reënboog oor die reënboognasie gehang. Ons het reggemaak vir ons eerste demokratiese verkiesing. Dit was 'n goeie tyd vir die land. Maar Elana, ek dink soos wat jy ook sal weet, in die Wes-Kaap was daar buurte, gemeenskappe met ouers wat in 'n greep van angs was vir die lot van hulle jong seuns. Want hulle het verdwyn. En die liggame is later gekry, grief vermoor, verwurg. En dit het een van die grootste en die eerste groot soektog vir 'n reeks moordenaar in die nuwe demokratiese Suid-Afrika afgeskop. In die Wes-Kaap, Mitchells Plain, Elsies Rivier, die seuns van hulle het verdwyn, hulle liggame is by treinstasies gekry, op die duine gekry. En dit het gelei tot die inhegtenisneming van 'n man genaamd Norman Simons. En hy was 'n laerskoolonderwyser.